lief. Vandaag sê ek vir God dankie vir die ongelooflike voorreg om met die mooiste bruid binne en buite te trou. Jy is my geskenk van God en saam met jou is die lewe 'n fees. Ek sal jou altyd ondersteun en in jou glo. Wanneer ek moeilik gaan, sal ek langs jou staan en jou hand vashou. Waarom? Dit is een groot voorreg om vandaag hier te staan als je bruid. Ik is baie lief voor jou en jy het al soveel geluk in mijn leven kom planten.